En goeiemôre al julle pragtige mense hier op die 12de van die 11de, woensdagoggend in November en welkom by Koffie met Brood. Daar val hy. Goed, kom ons kyk wat sê die mense, kom ons kyk wie kom op en dan vat ons dit daarvan af. Dan gesels ons bietjie, daar is soveel nuus in die wêreld, ek het nog steeds nuusblaaie oop hier voor my, dinge wat in die wêreld gebeur. Jy weet, en ek sê altyd, wanneer ek my video's plaas op YouTube, dan sê ek altyd, dis nie nuus wat jy altyd maklik sal sien op ander plekke nie. Nou, ek ken nie daai profielfoto wat nou opgekom het nie, maar baie welkom by ons. En daar verdwyn die profielfoto weer. So, kom ons kyk maar wie kom op. Kom ons kyk, kom ons vat nog 'n slukkie koffie terwyl ons wag. Weet ek werk hier die afgelope klompie dae met kode. En ek het nou al redelik ver gevorder met hierdie toep waarmee ek besig is. Inteendeel, ek is gister baie verder gevorder as wat ek gedink het. Goeiemôre Jan. Ek het baie verder gevorder as wat ek gedink het en dit het my natuurlik ek sien Debbie so hier bo by ons half foto het nou daarbo verskyn. Plus nog iemand anders as 'n foto wat ek nie ken nie. In elk geval. En goeiemôre Debbie. In elk geval, ek het nou gekyk na hierdie verskillende kode. En nou kan ek sien hoe kom goed op bakkiesblad verander en dan kom dit weer terug en dan verander dit weer en kom dit weer terug. Want sodra soos jy enige kode verander op enige kodeblad, dan gebeur iets. Daar's onmiddellike verandering op die blad waarin jy werk. Nou, dit klink miskien logies, maar ek praat meer oor die uitwerking van wat jy gedoen het. So as jy nou 'n klomp kode ingetik het en jy plaas dit, sodra soos jy dit laai, dan poeps verander die ding waarin jy werk. En ek kan dit verstaan met bakkiesblad ook. Die ouens wat op hulle goed werk, hulle sit daar so in hulle kantore, nou begin hulle met goed te peter. Eendag sien jy al die profielfoto's bo verskyn. Volgende dag sien jy niks. Dan sien jy mense wat nie met jou kan praat nie, en dan sien jy weer mense wat met jou kan praat. Dit is kode, dit is wat kode doen. In elk geval, kom ons kyk 'n bietjie na wêreldnuus. In Indië, 36 jong vroumense is opgeneem in die hospitale, hulle was gedwing by hulle skole om enstowwe te vat vir, wat is die ding, HPV, ek weet nie wat dit is nie. Hulle sê nie, ek is nie wys met al die dinge wat plaasvind nie. Daar sê, ek dink is Pieter wat nou opgekom het. En vir die eerste keer in 'n baie lang tyd, gepraat van kode, het daar nou 'n blou duimpie opgekom. En ek weet, wanneer ou weer terug na die video toe, dan sien ou die goed, maar ek sien dit glad omtrent nooit op die video's so deur die loop van die oggend nie. Maar in elk geval, hierdie vroumense is opgeneem in die hospitale en 36 van hulle het gifstowwe gekry. Alle enstowwe is gifstowwe mense. Alle enstowwe is gifstowwe. Jenny is ook hier, goeiemôre Jenny. En hulle het hierdie opgeneem vir HPV, wat die duiwel dit ook mag beteken. En hulle het hierdie gifstowwe gekry sonder hulle toestemming. En ek plaas hierdie berig omdat hierdie tipe goed is wat ons voorland is. Daar het die Suid-Afrikaanse Gesondheidsinstituut nou gesê, hulle gaan nou 'n enstof ontwikkel vir kolera. Nou, ek weet van min mense wat nog ooit kolera gekry het, hier in Suid-Afrika. Min mense. Maar wat is die kans hulle maak die kolera gifstof, want dit sal 'n gifstof wees, en hulle dwing jou nou om gespuit te raak. En ons dink, dit gaan nie na ons toe kom nie, dit gaan na ons toe kom. Ons moet hierdie goed verstaan. Om terug te kom by Indië, daar was 'n bomontploffing, karbomontploffing in Mumbai, buitekant 'n treinstasie. Klomp mense is dood, ek dink 10 mense is dood en iets soos 8 is dood en 27 beseer. 8 is dood en 27 beseer. Daar is sulke goed wat reg oor die wêreld aanhoudend plaasvind. Colombia se president byvoorbeeld het gesê hy is op 'n lys geplaas
omdat hy die CIA se spionasieware, die Pegasus spionasieware, goeiemôre Rudy, het hy uitgesniffel en hy het dit oopgevlek dat op sy mense gespioneer word deur die CIA met hierdie Pegasus spionasieware en daarom word hy as president in Colombia die land nou uitgesonder. En nou Trumpie back dit tipe van, want Trumpie sê iets wat baie belangrik is, hy sê die wêreld is die VSA. Hoekom sê hy so 'n verklaring maak? Die wêreld is die VSA. Ek het dit al baie gesê op Koffie met Brood en ek sal dit onthoudend sê. Ons ken nie die diepte van die klugspel, van die verleideliking, van die oorverblindery en die goed wat plaasvind. Ons ken nie die diepte daarvan nie. Dit is absoluut ongoddelik hoe diep hierdie goed gaan. Absoluut ongoddelik. En 'n ou kan sien in Suid-Afrika tans met hierdie Madlanga kommissie hoe die polisie se gemors en sondes oopgevlek word. Ek soek 'n spesifieke berig hierso op hierdie een groep. Ek kyk of ek daarby gaan uitkom. Ek sal net so elke nou en dan 'n bietjie blaai maak. So kyk of ek dit kan kry. Dis nie al nie, die Syriese president het nou 'n lekker ete gehad, ou loftie goeiemôre saam met Donald Trump en hulle het lekker gesels en Syrië se president is nou net hierdie sterk ou vir ou Donald Trump en hy gaan help dat Syrië op hulle voete staan en hulle gaan wonderlike dinge saam doen. Hierdie president is teen die islamitiese staatsregering of groepmodel en hulle gaan nou chommies word in hierdie ding. Maar wat ou Donald Trump vergeet is dat hierdie ou was die leier van ISIS en was verantwoordelik vir die moord op duisende mense en in die mense natuurlik Christene ook. Hierdie ou is totaal en al 'n moordenaar, hierdie president van Syrië. En nou is hy een van Donald Trump se beste vriende. Sien julle hoe werk hierdie goed? Brittanje in Sheffield het die polisie nou slaags geraak met Antifa groepe. Beklei die hele tyd. Kry vir julle man, julle wou mos hierdie onwettige immigrante in julle land toelaat. Nigel Farage van die Reform UK party het gesê dat dit is nou tyd vir die Britse mense om hulle eie referendum te hou. Dit is tyd vir die Britte om te mag 'n referendum hou. Hulle mag nog nie 'n referendum hou nie. Nie uit hulle eie uit nie. Nie sonder die Britse regering se toestemming nie. En dis dieselfde in Suid-Afrika. Dis waar ons geskroef is. Ag, ons is geskroef op so baie gebiede. Die belastingstruktuur in Suid-Afrika en wêreldwyd, die sentrale banke se strukture wêreldwyd, het ons so vasgevang en vasgeketting in 'n struktuur wat absoluut onmoontlik is om uit te breek, teensy jy uit dit uitbreek. En julle verstaan wat ek sê. Ek dink as Bernardus wat nou daarop gekom het. En kyk of ek seker is. As Bernardus hallo sê, dan sal ek weet dis hy. Maar in elk geval, goeiemôre. So, om uit hierdie struktuur uit te kom, moet jy letterlik uit die struktuur uitbreek. En wanneer daai dag kom, gaan ons moet bereid wees vir die fallout wat gaan plaasvind. Daar's so baie dinge wat plaasvind. Rand Paul het uitgekom en gesê dat die regerings van die wêreld het geweet dat die COVID-pandemie was net een groot klug. Net 'n scam. En hy het gesê die VSA regering het dit ook geweet en hulle het saam gespeel. Dis nou die senator. Hy's 'n baie gesiene senator in Amerika. Aan die ander kant is Trump nie baie happy met Marjorie Taylor Greene nie. Hy sê sy praat nou ander goed teen hom. Ja, sy praat net die waarheid. Dis die ding van daai vrou al die jare. Sy kom uit, sy sê die ding wat reg is en Trump kan dit nie hanteer nie. Trump is nie leliewit nie, mense. Hoor wat ek vir julle sê. Hy is nie die savior of the world nie. Hy is nie. En wêreldlande gaan hom op en neer aanhoudend en aan mekaar. Die General Ford nuwe vliegtuigskip is nou daarso in die naby die kuswaters van Venezuela en dit het genootsaak dat Maduro onmiddellik sy troepe op gereedheidstand gebring het vir 'n oorlog. Wat gaan Trump doen? Hierdie ou wat vrede praat, maar daar's nie vrede nie.
Partykeer wonder ek of die 7 jaar vrederyk waarvan, of wel nie vrederyk nie, die verdrukking, die 7 jaar verdrukking waarvan die Bybel praat, ek wonder of dit nie 'n ingevlegte besigheid is nie. Jy weet, ons het hom nou uitgewerk 3,5 jaar van vrede en 3,5 jaar van verdrukking. Maar wat is die kans dat die goed in mekaar ingeweef is? Jy het verdrukking in 'n sekere gedeelte van die wêreld en nie vrede in 'n ander deel. Ons dink ons ken die profetiese woord, maar God se planne is so ver hoër as ons planne. Goeiemôre Amanda en Anton. Julle 2 profielfoto's het nou daarop gekom. So, die Wêreldgesondheidsorganisasie het reguit uitgekom nou en gesê dat hulle was verantwoordelik vir die pandemie en natuurlik sogenaamde biosekuriteit. En hulle hele plan is om die mensdom te verminder. Hulle kom uit en sê dit reguit. Wat se kans het ons as klein minderheidsgroepe om te oorleef in hierdie stormagtige donker wêreld wat nou plaasvind? Wat nou om ons gebeur? Wat se kans het ons om te oorleef? Sien selfs, daar sê Bernardus, selfs ou Ernst Roets probeer ons federale staatsbeplanning kaap en maak asof wat sy plan is. Dis 'n leienaar. Hy is nog steeds 'n vrymesselaar. Daar's 'n berig wat uitgekom het en ek probeer hierdie berig kry. Hierso is dit. Hier kry ek hom nou. Jy weet, net om by daai berig in te skakel. Attie Du Plessis was 'n leier in die Afrikaner Broederbond. En hy was een van die groot argitekte van die dinge wat in die Nasionale Party gebeur het. Sy broer is Barend Du Plessis, die voormalige minister van Finansies. Hierdie ouens het saamgewerk om die ANC op te lig en vir hulle absoluut te befonds met geld wat hulle nog nooit in hulle lewe kon gehad het nie. Goeiemôre Dolf. Dit is in ons eie geleedere. Dink julle die Afrikaner Broederbond is dood? Daai slang leef nog. En dit leef deur AfriForum, deur Solidariteit, deur die Vryheidsfront Plus en deur ouens soos Ernst Roets. Dis 'n feit. Kan nie naby verbykom nie. So, as jy daai mense dien jy 'n slang. Kry vir jou. Ons by die Federale Alliansie, die ware Federale Alliansie, sal nie hierdie goed duld nie wanneer die tyd kom nie. Dis nie net Indië wat deur 'n bomontploffing gegaan het nie, en daar was 'n bomontploffing in Pakistan, Islamabad, wat daar nog meer mense dood is. Ek gaan kyk of ek daar die berig kan kry hierso. Maar daar is in elk geval meer mense dood daar. Sal seker net oor daarby uitkom. Weet jy net, wanneer ou praat oor hierdie goed, hierso is dit 12 dood, 27 gewond in Islamabad. Hou julle die bomontploffing in 1984 in Pretoria. So wat hierdie ouens doen, hierdie terroriste, hulle kom in 'n blaase plek op en hulle noem dit vryheid. Hulle maak hulle eie mense dood, hulle noem dit vryheid. Julle wat ernstig in nuus kyk van wat in Suid-Afrika aangaan met hierdie polisie van ons. Korrupsie op korrupsie op korrupsie. Dis nie hoe dit is. 'n Chinese konsulaatleier wat gestasioneer is in Japan, het gesê hy gaan die Japaneese premier, die nuwe president van Japan, die vrou se kop afkap oor die aantuigings wat sy gemaak het oor Taiwan. Wel, ek dink nie daai ou gaan nog baie lank in daai land wees nie en hy gaan gedeporteer word. Japan is uitgesprake teen China. Het julle geweet in die geskiedenis dat Japan het die grootste slag geslaan teen China in oorlog? Japan is eintlik China se grootste vyand. En China sal sy oogtande wil gee om daardie eilande oor te neem. In Ierland, Catherine Connolly, die nuwe linkse president van Ierland, het haar
insweringsseremonie baie privaat gehou, as ou sê privaat, daar was so 200 mense daar, en sy is ingesweer deur al die verskillende gelowe, vanaf Hindu, Muslim, you name it. En raai wat was haar eerste woorde? Sy gaan nou hard beklei vir klimaatsverandering. Wat sê dit vir jou? Sy is eenvoudig net 'n speelpop, 'n puppet vir die elite, vir die duiwels van hierdie wêreld. In Ierland sal sy sake moet uitsorteer, net soos Australië. Australië se regering is besig om al hoe meer sosialisties, kommunisties te word. Reg onder die oë van die mense, en hulle word absoluut soos diere beheer. Australië is nie 'n plek waartoe jy nou wil gaan nie. Jy wil nie soontoe immigreer nie. Jy sal jou kop moet laat lees as jy dit wil doen. Jy wil nie soontoe gaan vir werk nie, want jy gaan beheer word. Jy sal nie daar gaan uitkom nie. Terug in Amerika. Christine Pelosi, Nancy Pelosi se dogter, sê nou sy wil hardloop vir die Kongres van Kalifornië. Sy wil in die Senaat inkom. Sy wil in haar ma se voetspore volg. Haar ma is 'n skurk, 'n bedrieger, 'n dief en 'n leienaar. Grootskaal. Sy wil nou in haar ma se voetspore volg. Ek lees vir julle sulke berigte sodat julle kan sien dat daar is 'n proses aan die gang in die wêreld. En die proses is baie eenvoudig. Dit is om jou vryheid te steel, om jou te verarm, om jou 'n slaaf te maak vir die stelsel. Dit is wat hulle doen. En die ding is, hulle gee nie om nie. Hulle het geen menslikheid in hulle nie. Hulle praat van depopulasie van hoeveel lande? Daar's 'n lys uit van depopulasie. Hoeveel miljoene hulle nog wil uitvermoor voor 2030. Dis daar, jy kan dit gaan kry. Dan is daar ander lyste wat bewys dat België en Frankryk, interessant, België en Frankryk, is die mees gevaarlikste plekke om rond te loop in die aand. Jy kan nie daar rondloop nie. Jy sal of besteel of vermoor word. Deur wie? Deur onwettige immigrante. Terwyl plekke soos Kroatië en Slovenië is die mees veiligste plekke in Europa tans. Met interessant genoeg, sit 'n Johan of 'n Andre wat opgekom het daarso. Jy het min of meer dieselfde profiel. Terloops, IJsland is een van die minder gevaarlikste plekke, 90% minder gevaarlik as al die ander lande in die wêreld. Ons wil nie eens praat van Suid-Afrika nie, hier loop jy nie rond die papa. Hier loop jy nie rond nie. Daar is weer een of ander boer vermoor, daar in KwaZulu-Natal. Ek net daar die opskrif van daardie berig gesien. Ek weet nie wie dit is nie. Daar was 'n plaasaanval in Rustenburg ook gewees. 5 aanvallers met pangas. Maar dit lyk asof hulle weggekom het met niks. Ek weet nie wat daar is nie 'n volledige berig op hierdie stadium nie. O Johan, wat sê jy? Daar is nie 'n volledige berig op hierdie stadium nie. Maar dit is daar buite, dis wat gebeur. Suid-Korea gaan nou wette uitbring teen sy mense wat haatspraak beoefen. Sien julle hoe spoel die goed oor van een land na 'n ander land toe? Suid-Korea. Hierdie mense praat Koreaans, man. Hulle is nie eens deel van die elites nie. Maar hulle is soos papegaaie, hulle val in by hierdie wêreldwye plan. Né? Hier in Suid-Afrika is ons te gerieflik. Ons is gemaksigtig. Dit is te maklik om met jou selfoon kaarte te hê, digitale kaarte wat jy net wys op die scanner en dan sê jy alraai. Jy verkoop jou siel, jy verkoop jou vryheid vir gerief. En ja, dit is gerieflik. Dit is gerieflik om 'n Builders Warehouse kaart op jou foon te hê, of 'n Clicks, of 'n Dis-Chem, want dit is plekke waartoe ou gereeld gaan. Dan scan hulle net jou kaart, maar is eintlik jou vryheid wat gesteel word. Daar het ek 'n tipe van 'n video. Jenny sê daar was 'n hoenderboer. Ja, ek dink dit was, waar was die hoenderboer? Daar was 'n hoenderboer wat doodgemaak was en sy broer was ook gewond. Ek sê doodgemaak, hulle is vermoor. Sy broer is in 'n
kritiese toestand. En wat 'n plek was dit? Wat was hy, is dit nie Oudtshoorn nie? Ek weet, ek kan nou nie onthou waar presies waar dit was nie. Maar die berig is hierso. Sien, ek lees nie al die moordgoed nie, ek lees nie al die probleme wat in Suid-Afrika plaasvind nie, want ons ken dit. Die goed wat ons probeer behandel, is die dinge wat saak maak om vir ons te wys hoe hierdie goed oorspoel na ons toe. En so kan ons aangaan. In Brittanje is daar transgeslag agendas is nog 100% aan die gang. Jy sien nou hierdie plakate op in hospitale waar 'n man staan wat verwagtend is. Daar sê, Rudy sê vir ons in Potchefstroom is daai ouens, die een ou vermoor en die ander ou beseer. Hoe lank gaan ons toelaat dat hierdie goed aangaan? Hoe lank gaan ons toelaat voordat ons besluit, daar moet verandering kom? En ek weet, daar's baie van julle wat saam met ons praat, maar baie min van julle wat ons ondersteun. Dis die tragedie van hierdie hele besigheid. In elk geval, daar gee Lofty ook vir ons die details. Euforie broers. Julle is op die kop. Nee, julle almal wat so lekker saam praat. Dit is hoe ons moet praat, man. Ons moet nie so kan saam praat. Kom ons kyk 'n bietjie. Wat se ander wêreld nuus het ek hierso? Voordat ek by Suid-Afrika kom. Ek sien in Parys is die vorige voormalige president Sarkozy, hy is uit die tronk vrygelaat tot sy verhoor. Hulle het uiteindelik besluit, hulle kan nie 'n president wat so effe korrup was in 'n tronk toesluit nie. Macron wat meer korrup is die ou wat hulle eintlik moet hang. Goeiemôre Susan. Macron moet hulle eintlik hang. Kyk nou na hierdie ene. Hannibal Gaddafi. Gaddafi se jongste seun was vir 10 jaar toegesluit in 'n Libanese tronk sonder verhoor. Hy was 10 jaar toegesluit sonder verhoor. Hy is nou vrygelaat. Wat is die kans dat daai ou nou 'n spioen is vir Libanon? Dat hy gedraai het? Ek sê vir julle die kans is 100%. Van Libanon gepraat, die Hezbollah het uitgekom en gesê, hierdie aanvalle van Israel in hulle grondgebied gaan hulle nie meer duld nie. So wat daar rookie is, kom ons kyk wat doen Hezbollah in Libanon. Die kans is dat hulle ook vir Israel wil aanval of stuit op een of ander manier. In die Europese Unie, Ursula von der Leyen, daardie ander heks, sy wil nou 'n nuwe intelligensie-eenheid op die been bring, waaraan alle intelligensie-eenhede moet rapporteer, wat in Europa is natuurlik. Ons het gesien 'n week of 2 terug hoe dit lyk by ons intelligensie-eenheid hierso in Suid-Afrika. Dit lyk glad nie goed nie. Hierdie was vir my baie goeie nuus gewees. Nuwe ondersoeke in die VSA wys dat George Soros by 54 groepe betrokke was, wat hy gefinansier het, wat terroristiese aanvalle en dies meer geloods het. Hy is betrokke by die goed. Wat is die kans dat Donald Trump sy mond gaan uitspoel teen George Soros binnekort, né? Binnekort. Die VSA het nog 2 bote gesink wat dwelms vervoer het. Daar is 6 van hierdie dwelmsmokkelaars dood. Weet julle, ek praat van hierdie berigte. Ek is besig om deur 'n series te gaan. Ek is nou in die 13de seisoen. Kyk dit nou al 'n hele ruk. Dit is Blue Bloods. Ek neem aan van julle sal hierdie series ken. Dit is 'n baie goeie series. Maar 'n ou moet na dit kyk, na die agtergrond van hierdie goed moet ou na kyk. Hoe dit gaan in New York City. Byvoorbeeld. Die kriminele wat op straat is, die kriminele wat vrygelaat word, die kriminele wat verhoor afwagtend is, die ouens wat in die sogenaamde stelsel geplaas word waar hulle jou nie kan opspoor nie, maar hulle word tog opgespoor. Al hierdie goed. Die manier hoe hierdie stelsel aan die gang is, en hoeveel mense werk moet kry om hierdie stelsel aan die gang te hou tussen skelm en polisieman. Weet julle hoeveel biljoene rande sal hulle spaar as hulle tog net die regte wetlike ding doen?
is eenvoudige wette wat jy moet instel om jou tronke leeg te maak. Dis eenvoudige goed. Hierdie kartelbase wat operate uit tronke uit, met selfone en laptops en al sulke goed. Wat jy waar kry? Wêreldwyd. Dis waar jy dit kry, behalwe in Suid-Amerika. Daar is sekere tronke daar waar jy net nie, jy kry niks daar nie, jy kry net dood daarso. Van 'n tronk gepraat, die een tronk in Suid-Amerika, ek dink is in Ecuador, het hulle op 32 lyke afgekom, waarvan 27 van hierdie lyke gehang was, is prisoniere. Lekker, né? Lekker. Ja. Ou Trumpie sê dit is 'n skande dat die G20 gehou word in Suid-Afrika, totaal en alles skande. En ek stem saam met hom, en die rede wat hy daarvoor gee is omdat ons wit boere en Afrikaners uitgemoor word op groot skaal. Hy sê heeltemal reg, maar die grootte van die skaal is oor 'n lang tydperk. Dit is nie elke dag 20 of 30 boere wat vermoor word nie. Maar daagliks kom daar berigte uit van aanvalle op wit mense. Selfs Eskom val ons mense aan. Die appelhof, die arbeidsappelhof het nou gelas dat geen wit man 'n bestuurspos mag hê in Eskom nie. Sien julle hoe gebeur hierdie goed? Hoeveel mans daar buite sukkel om werk te kry? Hoeveel wit ouens sukkel om hulle kop bo water te hou? En ek dink dis ook die rede hoekom die Federale Alliansie nie so baie ondersteuning kry nie, is omdat so baie van ons sukkel. Ons sukkel eenvoudig. En miskien moet ons maar net sukkel totdat daai dam breek en ons by mekaar staan. Maar wat hierdie G20 ding aan betref, hulle probeer hard om seker goed in Johannesburg te doen. Daar's baie strate wat afgeblok gaan word nou oor hierdie tydperk en wat al reeds afgeblok is. En ek dink hierdie G20 het dit gemaak dat die AARO of die AARTO stelsel van rybewyse nou eers gelos is tot middel volgende jaar, waar die punte verloor en dies meer. Groot plakate van solidariteit is afgehaal in Johannesburg, want is ten minste een ding wat hulle reg doen. Hulle sê Suid-Afrika is 'n rassegebaseerde land waar werk net gaan vir die swartes. Ons eie regering wil nou, ek weet nie hoeveel miljoene nie, waar het ek dit neergeskryf, wil 55 miljoen rand elke dag bestee aan swart besighede oor 'n periode van 5 jaar. Griekse God in die bos, man, hulle kan nie eens munisipaliteite bestuur nie. Maar hulle wil 55 miljoen rand per dag uitgee aan swart besighede om hulle op te rig, sodat hulle kan die werk doen. Hierdie mense kan nie die werk doen nie. Dis hier en daar 'n blaar waar iemand se IQ groot genoeg is om die job te doen. Hoeveel van hierdie ouens gaan net die geld steel? Ons weet mos, ek kan nou al vir julle garantie 98%, as dit 100% is nie, gaan hierdie geld net steel. Ek ry nou die dag agter 'n wat was dit? Is 'n SUV Lamborghini. 'n gele. Mense, dis 'n mooi kar. Maar toe ek daai voertuig sien, al wat ek sien is miljoene rande. En ek dink nou by myself, waar kry daai drywer daai geld? Dit was nie 'n swart ou wat hom gery het, dit was 'n wit ou. Vra myself, waar kry jy die geld, my vriend, vir daai kar en vir sy onderhoud en vir sy brandstof? Maar dit is 'n fantastiese mooi kar. Ek wil daai ding op my bucket list sit. Wie wil my sponsor? Kom ek sê nou vir julle nie, as ek enige voertuig moet ontvang. Kom ons sê daar's iemand daar buite wat vir my 'n voertuig gee. Weet julle wat doen ek met daai voertuig? Ek verkoop hom. En ek druk daai geld in die Federale Alliansie in, dat ons die job kan doen en kan klaar kry. Ek wil klaar kry, ek het dinge om te doen. Né? En die klaar kry gaan, as ons die groen knoppie druk, is die klaar kry eintlik nog 'n 5 jaar later. Maar ek wil klaar kry. In elk geval.
was nogal die Gautengse premier wat gelas het dat daar die baniere van solidariteit afgehaal moet word. Een van die gearresteerdes van cash in transit heist, kontant in transito rooftog, is 'n ANC streeksleier in die Elias Motsaladi gebied. ANC streeksleier is deel van 'n transito rooftog. Wanneer die diefstal bo by die kop is, moenie dink die res van die liggaam steel nie. Hierdie was 'n interessante berig geweest. Vroue vir verandering, swart vrouens. Women for Change vra vir 'n nasionale stilstand voor die G20 vergaderings. Wat sê Bernardus? Ek het my gasteplaas nou verloor, Richard. Eskom het my 'n rekening van R550.000 gestuur. Dit is 'n fout. Maar niemand kan of wil jou help nie. Ek moes gaan toemaak en alles verkoop. Dit help nie, jy gaan na iemand nie. Hulle sny jou net af. Weet jy wat Bernardus, nee? Daar is 'n profetiese woord wat Siener van Rensburg gepraat het van boere se plase wat vir hulle gaan teruggegee word, wat uitgedeel was deur daai Engelsman. Ek dink dit was wat was hy geweest? Hy was een van 'n Sir geweest. Is in my notas. Maar ek sê nou vir jou en ek maak vir jou 'n belofte. Enige grond of enigiets wat afgeneem was deur korrupsie en skelmgheid sal terug besorg word aan diegene van wie dit gesteel is. Dit is my belofte. Ek sit nie in hierdie stoel en krap my neus nie. Dis 'n belofte wat ek maak. As jy daai gasteplaas onreëlmatig, onwettig, deur skelmgheid verloor het, beloof ek jou nou, ek wat Richard Francis Broderick is, nee. Sodra soos die federale alliansie aan die gang is, sal ek seker maak dat jy jou plek terugkry. That's the bottom line. Ek maak nie belee beloftes nie. Ons gaan hierdie land verander soos nog nooit tevore nie. Ons kort net daardie mense om vorentoe te kom, om vir ons te sê, hier is ons boekhouer, hier is die fondse, doen die job. Dis al wat ons nodig het. En omdat ek nie nou daardie tipe mense kry nie, is ek self besig met 'n toep. Dit maak nie saak hoe lank dit my vat nie. Ek sal aan die ding werk tot die flippening werk. En ek sal redelik ver met hom. Wat mense noem dit front-end. Nee, ek sal werk aan hierdie ding tot dit 'n sukses is. Want as dit 'n sukses is dit 'n wêreldwye sukses. En as dit 'n wêreldwye sukses is, dan befonds ek die federale alliansie by myself. Dit is net hoe dit gaan werk. En ek doen dit nie vir my nie. Ek doen dit vir julle en julle kleinkinders. Ek doen dit nie eens vir julle kinders nie. Julle kinders moet saam met ons staan en die regte ding doen. Maar ek doen dit vir ons kleinkinders. Wat se hel wil ons van ons kinders los? Waar hulle totaal en al ingespuit word tot hulle amper dood is, wat hulle nie meer kan werk kry nie. Dit help nie hulle vlug uit die land uit na ander lande toe nie, want daardie lande is in oorlog betrokke. Waar hulle totaal en al beheer word deur medies, deur die justisie, deur die polisie, deur al hierdie goed. Waar hulle gespoeg gaan word omdat hulle wit is. Not on my watch. Dit gaan nie gebeur nie. Dit sal nie gebeur nie. In elk geval. Soldate in ons Suid-Afrikaanse weermag steel nou bakkies vol koperkabels. 2 van hulle is vasgetrek by die sogenaamde weermag polisieskool. Die soldate steel ook. Moenie 'n fout maak nie. Die soldate steel ook. Vat daai berig van Zuma se dogter en die MK, die mense wat hulle oorgestuur het om sogenaamde opleiding te kry as sekuriteitswagte in Rusland. Hierdie ouens was
Gesmokkel man, daar was handel gedryf met hierdie ouens. En hulle is gestuur na die Oekraïense front toe om te gaan beklei. Nou smeek hulle vir Zuma en vir Ramaphosa en vir Putin om teruggestuur te word Suid-Afrika toe. Hulle was gelieg en bedrieg. Maar ek sê vir jou, dat geld hande gewissel. Moenie 'n fout maak nie. Dat geld hande gewissel. Wat ek nog nie so van Suid-Afrika. Suid-Afrika is so vrot, nee. Ek het 'n video dopgehou van 'n rammeplakkertjie van waar hy in 'n of ander land gaan land, seker een van sy reise nou. Interessant, toe hy van die vliegtuig afkom toe, hou hy sy regterhand so om gescan te word. Ek weet nie of dit nou die COVID scan is nie, net om te kyk of die temperatuur okay is nie, of wat, of is dit dalk die chip, wat ons nie eens van weet nie. Wat is die kanse dat wêreldleiers alreeds hierdie diersisteem chip in hulle het? Ons weet nie. Ek sê nou vir julle, die bedrog, die oorverblindery, die skelmstreke is so diep, ons ken nie die diepte van daai gat nie. Ons ken nie die diepte van daai gat. En die enigste manier om uit hierdie ding uit te breek, is om uit dit te breek. Nee? Dis om uit dit te breek. Mense, dit is tyd dat ons saam staan. Dis tyd dat jy aansluit by die Federale Alliansie van Suid-Afrika. Dis tyd dat jy hierdie wapentjie bestel om vir ons te help met petrol. Dis tyd dat jy sulke goed doen. Dis tyd dat jy wys waar jou hart is. Dis tyd. Sodat ons kan vryburgers word, 100%. Dit is nie onmoontlik nie. In jou hart is jy alreeds 'n vryburger. En as jy wedergebore is dit nog beter, want jy is 'n klare vryburger in die hemel. Jy lewe alreeds vir ewig. Jy's net in 'n verkeerde tent op hierdie stadium. Maar word 'n vryburger, man. En dan kan jy die vlaggie dra van jy's 'n boer, of jy's 'n Afrikaner, of jy's 'n Engelsman, soos ou Andrew, of en Shane en so aan, wat saam met ons werk. Nee? En Sean is 'n Skot. Henry McCarter is 'n Skot. Maar hulle werk saam, want ons is 'n Duitser wat saam met ons werk. Maar hulle weet hulle is vryburgers, man. Nee? En saam met God maak eendag mag. Ek sal nooit die Vader uit enige van my goed verloor nie. Ek sal hom nooit uit die oog uit verloor nie. Nooit nie. Nooit nie, is my belofte. Daar sê julle moet 'n fantastiese dag verder hê. Is klaar klein Saterdag, Woensdag. Geniet julle dag en kom ons kyk, praat met die mense om julle, man. Praat met hulle. Vertel vir hulle wat ons doen. Nee? Kry ons daar op die voorgrond, sodat die regte ding gedoen kan word. Alles seën vir julle, né? Julle weet mos. Lief vir julle almal.